Hartlik goeiemôre geliefdes. Ek lees vanoggend vir ons 'n gedeelte uit die Nuwe Testament uit Johannes 1, daarvan in vers 9. Die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, die wat in sy naam geglo het, aan hulle het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Hulle is nie uit bloed nie, ook nie uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid gesien. 'n Heerlikheid soos die van die enigste wat van die Vader kom, vol genade en waarheid. Ons lees net tot sover. Geliefdes, Kersfees is verby, die feestyd se geraas het bedaar, en die wêreld gaan weer aan soos altyd. Dit is juis nou, na Kersfees, dat die betekenis van Jesus se koms vir ons dieper moet insink. Johannes sê iets wat ons maklik miskyk. Die lig het gekom, maar die wêreld het hom nie erken nie. Die Skepper het tussen sy skepping gestaan en tog het hulle hom verwerp. Dit wys dat Jesus nie aarde toe gekom het omdat hy welkom was nie. Hy het gekom ondanks verwerping, nie omdat mense hom gesoek het nie, maar omdat hulle hom nodig gehad het. Dit maak sy koms vir ons persoonlik, nie gerig op massas nie, maar op mense, op individue en op elkeen van ons. Geliefdes, die waarheid is, selfs al was daar net een persoon oor op hierdie aarde, selfs al was jy die enigste persoon op hierdie aarde, sou Jesus steeds vir jou gekom het. Want God se redding werk nie met statistiek nie, dit werk met liefde. Jesus het vlees geword om naby te wees, om onder ons te woon en om sonde en ons skuld regtig te dra. Johannes sê verder, dat die wat hom aanneem, kinders van God word, nie deur prestasie nie, nie deur afkoms nie, maar net deur hom. Dit beteken jy word nie raak gesien omdat jy goed genoeg is nie. Jy word raak gesien omdat hy gekom het, vir jou. So die vraag na Kersfees is nie of jy daardeur geraak is nie. Die vraag is of jy hom ontvang het. En as jy hom ontvang het, leef jy dan soos iemand wat werklik deur God gesien en gekies is. Geliefdes, Kersfees herinner ons daaraan dat God gekom het. Die dae daarna vra van ons om anders te leef en hom deel van ons wêreld te maak en om ook in die wêreld daar buite uit te leef. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U die lig is wat in ons donkerte skyn. Dankie dat U nie weggebly het toe almal U verwerp het nie. Help ons om U nie net te bewonder nie, maar om U te ontvang en te gehoorsaam. Leer ons om te leef as 'n kind van God, met erns, dankbaarheid en gehoorsaamheid. In U naam alleen bid ons dit. Amen.